Escort, serving quality pork since 1917. Goeiemôre, baie welkom in die groot kombuis. Ons kook vandag met 'n fantastiese produk uit die Escort winkels. En hierdie maak my so opgewonde. Kersfees is baie naby en ons gaan ook nog in die volgende maand heerlike Kersfees 'n gammon doen. Maar vandag maak ons iets wat dalk so hier by Nuwe 'n lekker gereg kan wees, maar ook vir my as 'n ma 'n fantastiese, maklike middel van die week gereg is. En hierdie is my Escort Porchetta en hulle het hom klaar vir my toegedraai in spek. Ek het hom mooi in die sakkie gehou dat jy kan sien, maar nou gaan ek hom uithaal vir jou. Laat ek net my magic skêr kry dat ek hom vir jou kan oopsny, en hierdie is 'n heerlike, heerlike, maklike produk. Hoekom ek so sê is, hulle het reeds die moeilike werk gedoen. Escort het reeds die moeilike werk gedoen. Al wat jy gaan doen, is om hom in die oond te sit. So ek het nou 'n bak hier waarin ek hom gaan sit en hy gaan vir 'n uur in die oond, maar ek wil hom net so klein bietjie addisionele woema gee. Hoe hierdie gereg werk, dit is die pork belly en hulle het hom reeds met 'n lekker Griekse kruievulsel gevul. So hulle het hom oopgemaak, gevul, gerol en nou spek rondom gerol. Nou daar's twee maniere om hom gaar te maak. Jy kan hom in die oond sit vir 'n uur of jy kan hom, glo dit of nie, in jou lugbraaier, jou air fryer sit vir 'n uur as jy hom 'n klein bietjie crispier wil hê. Nou, hier is my wenk en ek gaan nou-nou vir ons wys hoe lyk dit as hy uitkom. Ons gaan hierdie gereg vir 50 minute in die oond sit en dan wat ons gaan doen saam met dit, en ek sien ek het nou nie mooi gefokus nie, so ek gaan my slaai nou hier gooi. Daar's hy, want ek kort hierdie bakkie. 'n Mens moet altyd kan improviseer. Ek gaan vir die laaste 10 minute gaan ek 'n lekker glaze maak wat ons oor hom gaan sit. Dit gee hom net 'n bietjie ekstra woema. Okay, maar dit is nie nodig as jy lui is nie, maar is lekker. 'n Koppie of 'n halwe koppie lekker bruin suiker. Hier het ek balsamic vinegar, balsamiese asyn of jy kan ook jou sojasous ingooi as jy dit verkies. Dit gaan ek daarby gooi. Daai appelsous is net vir na die tyd. Heerlike Dijon mosterd. Natuurlik kan jy jou eie mosterd maak, maar waarom sal jy sukkel? Ek gaan vir die lekkerte net bietjie mosterdsade bygooi. Dan kan jy knoffel, vars knoffel maak, maar dan moet jy regtig dit eers aan die einde bysit, die laaste 10 minute, want onthou, knoffel brand vinnig. So, ek het knoffelpoeier gevat hier vandag en dan heerlike paprika. En hierdie gaan ons nou meng en dan kan jy ook selfs nou nog 'n bietjie olyfolie bysit om dit te maak. En dan wat ek nou gaan doen is ek gaan nou vandag nou nie die 50 minute wag nie. In the interest of time gaan ek dit nou opsmeer. Maar nou, as jy hom so in die oond gaan sit, gaan jy moet dophou, want anders gaan hierdie sous vasbrand onder aan jou pan. Maar kyk net hoe lekker is dit. So ek kan nie vir julle sê hoe lekker is hierdie gereg nie en Escort winkels het so lieflike verskeidenheid van produkte. Hierdie was die eerste keer wat ek die porchetta met die spek gekry het en my gesin het gesmul. So ek het die naweek vir hulle die gereg gemaak en gisteraand het ons weer dit gemaak sodat ek vanoggend vir jou kan wys hoe dit lyk. En toe my kinders sien ek maak dit, was hulle hysteries opgewonde, maar uiters teleurgestel toe hulle hoor nee, dis vir die groot ontbyt. So, kom ons haal hom uit die oond en kyk hoe lyk dit. Ek het hom met heerlike soet geroosterde wortels. Daar's hy. Kyk hierso. Hoe lyk daai? Is dit nie net fantasties nie? So ek het hierso saam met dit het ek 'n lekker soet geroosterde worteltjie gemaak, geroosterde aartappeltjies. En wat ook baie lekker saam met hom sal gaan, is as jy die Griekse kruie wil komplementeer in jou porchetta, is om 'n lekker soos 'n tipe tzatziki sous te maak by dit. Ek het wel besluit ek gaan hom bedien met 'n appelsous en dan hierdie vars slaai. Ek wil net gou omdraai en 'n mes gryp hier. Daar sy, ek vat 'n mes. Ek gaan nou vir ons hierdie vark oopsny dat jy kan sien hoe lyk hy aan die binnekant. O, oh, hoorie, ek gaan nie jok nie, hy ruik baie lekker. Ek wil net vir jou ook vir jou sê, onthou, hierdie spek is, die reepies is omgedraai, soos jy hom gaan voor die tyd wil verbruin in jou oond, wat jy ook kan doen, onthou, daai spek gaan afkom. So liewerster kan jy hom, as jy 'n rooster in jou oond het, net die laaste 10 minute gou-gou rooster. Okay, kom ons maak hom oop. En terwyl O, oh, kyk net hoe lekker lyk hierdie vark. En dan gaan ek so 'n stukkie afsny hier en dit saam met die aartappeltjies opdien op 'n bord. Kyk, kom ons maak so. Ek gaan my baie slaai met die hand wegvat, hierdie slaai een kant toe skep. Ja, gelukkig is ek nie 'n Michelin ster chef nie. Ek is 'n gewone ma wat 'n huiskok is. En ek gaan nou hierdie, julle, ek kan nie vir julle sê hoe lekker hierdie spek is om hierdie varkie nie. Nou gaan ek net 'n bietjie van hierdie aartappels en wortels bysit en jy kan natuurlik enige groente vat wat jy wil, maar ek voel hierdie wortels komplementeer dit so verskriklik lekker. 'n Bietjie van hierdie sous bykry. En dan gaan jy dit nou met 'n bietjie van hierdie appelsous bedien en daar is dit. Dis jou porchetta gedraai in spek en jy bak hom. Soos ek vir jou gesê het, 'n uur in die oond of in die airfryer. Die airfryer maak hom 'n klein bietjie meer crispier. Maak vir hom 'n lekker glaze as jy wil of bak hom net so. Ek weet nie of Pierre of Jennifer dalk 'n happie wil kom proe. Jennifer is reg om 'n happie te proe. Kan jy dit glo? Jennifer is net so bly, want sy het iets nuuts geleer om hierdie jaar vir haar gaste te maak. Weet jy wat het ek ook geleer? Dis maklik. So ek het al honderd keer gesê en almal weet ek hou nie van om myself te lank in die kombuis te bevind nie. So enigiets wat maklik is, is ek daarvoor. So En hierdie is regtig baie maklik. Ja, kom ons gaan doen En ek dit. dink dit is wat vir my ook so aantreklik is dat ek hierdie, ek weet wel nie hoe warm hy nou is nie, want hy was nou kort in die oond. Ja, dis okay. Maar hy is Ons gaan in elk gaar. geval proe. Ja, ek So moet sien. die groot ding is dat jy dit koop en net so in die oond kan druk en jou gaste gaan so beïndruk wees. Jy kan natuurlik jok en sê dat jy dit self gerol en gevul het. Niemand sal weet dit was eintlik Escort wat dit gedoen het nie. So Ja? ek is versigtig met vark gewoonlik, want ek is altyd bang dis bietjie droog en so, maar hierdie, oh my word, dis so sappig. Dit is soos sag, Dink sappig geur. Ek gaan nou maar verder eet. As Jennifer eers so begin smeel, kyk, gaan na escort.com of besoek een van hulle winkels. As jy dit wil hê en as jy hierdie resep nou gemis het, onthou, dit word ook op ons YouTube kanaal gelaai. So van my, hoop jou dag is lieflik. Bye. Escort, serving quality pork since 1917.